Goeiedag maats en welkom by Afrikaans Huistaal Graad 7. Vrywaring: die werk wat tydens hierdie PowerPoint en video-aanbieding gedoen word, dek die werk van kwartaal 1 Afrikaans Huistaal vir Graad 7. Die PowerPoint en video-aanbieding word deur Alice Koetser gedoen. Vandag se les kry julle op bladsy 31, Oefentaal. Skryf asseblief vir juffrou die datum 28 Januarie 2021, die dag Donderdag en ons letter D. Kom ons lees. Soorte werkwoorde. Werkwoorde druk die volgende uit: 'n handeling, ons speel speletjies, 'n toestand, hulle is spelerig, maar dit word beter, 'n tyd, ons het nie gister gespeel nie, maar ons sal weer môre speel. Soorte werkwoorde. Selfstandige werkwoorde, met ander woorde hoofwerkwoorde. Dit is woorde wat volledig betekenis oordra. Ons speel, hulle sing. Ons gooi die dobbelsteen, hy skaats. Sy klim berg, hulle het geld. Die infinitief is die werkwoordvorm wat ons in die volgende konstruksies kry: om te plus infinitiefvorm van die werkwoord. Byvoorbeeld, om te speel, om te spring, om te skaats, om te gly. Te plus die infinitiefvorm van die werkwoord. Byvoorbeeld, hoef nie te speel nie, behoort nie te spring nie. Hulpwerkwoord plus infinitiefvorm van die werkwoord. Kan speel, mag spring, wil gly. Hulpwerkwoorde. Sommige hulpwerkwoorde tree op saam met die infinitiefvorm van die werkwoord. Hulpwerkwoorde kan tyd, vorm en wyse aandui. Koppelwerkwoorde. Hulle staan alleen, maar kan die betekenis oordra sonder om te koppel met 'n selfstandige naamwoord, voornaamwoord of byvoeglike naamwoord nie. Byvoorbeeld, die speletjie lyk lekker. Skaats is nie maklik nie. Nommer 1. Skryf die selfstandige werkwoorde in elke sin neer. Kom ons lees die sinne. A. Jy sal op die internet nuwe rympies vind. B. Die aap sit nog altyd op sy balie. C. Julle moet klaar speel en die skaapmannetjies terugpak. D. Julle sou kon wen as julle beter gekonsentreer het. E. Moenie sleg voel omdat julle nie gewen het nie. Teenwoordige, verlede en toekomende tyd. Teenwoordige tyd, die handeling beteken dit is aan die gang. Byvoorbeeld, hulle speel. Verlede tyd, dis klaar afgehandel, hulle het gespeel. Toekomende tyd, dit moet nog plaasvind. Byvoorbeeld, hulle sal speel. Nommer 2. Skryf die volgende sinne eers in die verlede tyd en dan in die toekomende tyd. Ons sinnetjies is: A. Ons sê die uithulrympie op. B. Ons beklemtoon elke tweede lettergreep. C. Ons wys op elke lettergreep na die volgende speler. D. Ons stel een na die ander af. E. Die een op wie die laaste woord val, is uit. VTA Virtual Schooling, VTA School.